Hi Treffen, dit is so lekker om weer saam met jou ingeskakel te wees vandag aan op ons Woensdag podcast en ek wil ons sommer dadelik na 'n versie toe vat en dit is in James 2 vers 14 wat sê: What does it profit my brethren if someone says he has faith but does not have works? Can faith save him? If a brother or sister is naked and destitute of daily food and one of us say, Depart in peace, be warmed and filled, but you do not give them things which are needed for the body, what does it profit? Thus also the same with faith. If it does not have works, it is dead. Nou, daai is 'n baie interessante versie vir my, want ons weet ons is gered deur geloof. Maar ek het bietjie gaan dink oor al hierdie goeders en ek het in soveel tye al in my Christian journey, van ek my hart vir die Here gegee het, encounters met die Here gehad en revelations van die Here af gehad. En baie keer sit ons en ons kyk hierdie podcast en ons kyk preke op Sondag of ons is nie soos in the back in the old normal het ons in die kerk gesit en jy het gesit en jy het 'n amazing woord gekry en jy het even dalk neergeskryf om bietjie terug te gaan en ja, maybe het jy teruggegaan. Ek het al soveel keer vir die eerste week, die eerste 2 weke maybe 'n maand, maar soveel keer gaan hierdie goeters verlore. Soveel keer al hierdie wat ons geleer het, al hierdie revelations, hierdie encounters gaan verlore. Hoekom gaan dit verlore? Want lewe kom in, ja. Lewe kom in en dit wil dit kom steel. Daar's versies wat sê, daar's goeters wat die woord uit ons harte uitsteel. Daar's dorings wat dit uitdruk, the worries of the world. Maar dis presies die plan wat die duivel het. Dis nie dat ons geloof nie werk nie. Dis nie dat die woord van God nie werk nie. Of 'n revelation of 'n encounter met die Here nie reëel was nie. Die probleem lê net by waar ons nie follow-up op dit nie. Ek dink van ons kant af, en ek sê dit altyd, it takes two to tango. Hierdie is 'n relationship ding. Maar dit kan nie net van die Here afkom. Ja, die Here het vir ons doodgaan en hy het alles vir ons verniet gegee as 'n gift. Don't get me wrong on that. En baie dankie vir dit, Jesus. Maar die ding is, we need to respond accordingly. Ons moet ook bietjie terugsit in hierdie. En soveel keer met hierdie revelations en die encounters gaan dit last en lewe kom in en dit steel dit. Maar hier sê die woord vir ons, ons kan nie net wil glo, ons kan nie net passief wees nie. Ja, glo is 'n groot deel van dit, but faith without action is dead. Jy kan byvoorbeeld nie sê jy wil 'n vlieënier wees eendag, maar jy gaan kry nooit jou pilot's license nie. You get where I'm going with this. So die ding is van, jy kan al hierdie drome en jy kan die Here vra vir baie goeders en vertrou vir baie goeders, maar wat doen jy van jou kant af om dit te align? En ja, ons moet nie werk vir ons sondes nie, ons sondes is verniet vergewe. Maar as jy die beste lewe wil hê en as jy wil wees waar jy eendag jouself sien droom en waar jy jouself insien, gaan jy op die regte manier moet respond. Ja, ons moet glo, die God kom deur nog altyd vir dit. Maar Adam het byvoorbeeld toe hy voor die rooi see staan, het hy nie net gerespond in passive en in fear gegaan. Nee, hy het geglo by die also did something. Hy het geluister wat hy moet doen. En ons het 'n God wat met ons praat en wat ons guidance gee deur sy woord, deur 'n encounter. But then we need to act on that encounter. So ek wil jou challenge hierdie week, waar ook al jy is in jou lewe. Dalk is jy op 'n moeilike plek, dalk is jy op 'n great plek. But don't be passive. Moenie net gaan terugsit nie. Fight vir wat jy in glo. Fight vir wat jy in glo vir jou lewe, want God droom oor jou lewe. So jy moet ook droom oor jou lewe. Hy beplan uit vir jou lewe. Die ding is, God het klaar alles gedoen. So ek wil jou challenge, kan jy nou alles doen? Kan jy jou hele lewe gee for the best life that you can have with God and through God? Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons net soveel meer kan leer uit u woord. Maar dankie vir dat u dood gegaan het, soveel jare terug. That you gave your life so we can have life and we can have life abundantly. Maar u gee nie net daai krag nie, u gee vir ons die krag om elke dag, elke ding wat ons moet doen, reg uit te voer. So Here, so ek bid net vir krag vir ons elkeen vir hierdie week. Mag ons regtig act on our faith. May we act on your word. Mag ons nie net passive wees nie, maar mag ons regtig alles gee, want u het alles gegee. So we will do the same in Jesus name. Amen. Daarsy, baie dankie guys, dankie dat jy ingeskakel is. Onthou oor 'n week van nou, nie hierdie Vrydag nie, volgende Vrydag gaan ons 'n amazing worship aand hê. Ons sien soveel uit vir daar. Invite die mense nou al, ons gaan begin bemark, jy sal dit begin sien. So, ons sien jou daar. Enjoy.